hierdie week op Suidooster. Jy, lyk van Touchy's trek behind the scenes na man reële wil, sy soos 'n coward weggaan. Ek gee jou die reg om my persoonlike sake met iemand te bespreek. Is dit nodig om in silence te saf en nie praat met my nie? Ek soek niks van jou nie. Wat wil jy? Susan. Dis 'n verrassing. Dankie dat jy gekom het. Ek sien verantwoordelik. As dit vir Anya sê jou kap kyk. Nee, Zoe. As daar was geen iets wat my ore want ek sou weet sy het gesê Zoe. Stop wat ek woon vir jou. Maak op. Maandag tot Vrydag, 6:30. Moenie dit misloop nie.